Hallo julle, my naam is San Marie, ek is 'n verslaggewer vir die Reach Times koerant. Hallo. Sê my gou, was dit vir julle angswekkend om so lank vir julle uitslae te moet wag? Ja. En is julle opgewonde? Ja. Sê my bietjie, wat gaan jy doen volgende jaar? Ek gaan nou per 3 jaar actually. Ek gaan nou per. Ek gaan na Amerika toe. Ek vlieg in Februarie. Lekker. En jy? Ek dink aan 'n half jaar weer. Cool. Ek gaan die kinders swaat by Potch. Lekker. So ons moet na jou toe kom vir tips. En ek gaan ook op per vir 'n jaar. Waar gaan jy op per? Colorado. Okay. Lekker. En ek wil net 'n bietjie sien hoe opgewonde jy is julle oor julle uitsaai en sê net vir my lekker hoogies bo of so iets. 1 2 3. Hoogies bo. Yay, dankie.